Vader, dank je dat ons so kan saamwees en net bewust wees van die volmaakte werk, Heere. Hoe u met die handen in ons elkeen se lewe bezig is, met liefde bezig is in ons elkeen se lewe. Hier en hier in September, die aanbreek van een nieuwe seizoen in die natuur, hoe bid ik dat het de aanbreek van een nieuwe seizoen in soveel mensen zijn levens vir ochend sal wees. Heere, dit is nie toeval dat hulle hier is nie. Heere, u het een afspraak met elkeen, want u wil iets inpraat, influister, inspreek in elkeen se lewe. Iets niets, een nieuwe aanbreek, een nieuwe seizoen, een nieuwe lewe, een nieuwe reënbui, een nieuwe uitbloeisel wat kom, nieuwe vrug wat gedra moet word. Dank je daarvoor, Heere. Dank je voor een nieuwe seizoen in elkeen se lewe. Heere, mag ons leer, mag ons oefen om die naam, die stem, die woorde duidelijk te hoor in ons levens. En mag ons gehoorzaam wees in elke inspraak van die Gees. Mag ons doen wat hy sê. En mag ons dan sien hoe het vrug dra en hoe een wereld om ons verander. Dank je daarvoor, Heere. Dank je voor die werk in ons levens. In Jesus' naam. Amen en amen. Baie dankie, lieve gemeente, ek kan gerus sit. Ons sê dankie vir Sanette hulle, vir die aanbiddingsgedeelte ook saam met hulle. En ja, van my kant af ook lekker welkom hier saam met julle. Ons is deur die winter, ons het om survive. Ook maar net. So ons is blij, die somer is hier, lengte is hier, en ons glo is ook in die geesteswereld een nieuwe seizoen wat aanbreek. Ook vir ons gemeente, vir elkeen van die, en ek dink as jy die reeks hoor, gaan jy hoor waar we praat ons, van ek en jy wat sy stem kan hoor, en hoe daar een aanbreek van nieuwe lewe is. Kom, ons begin sommer dadelijk. Ek het, of laat ek op so koppel, Leonard Sweet kom na Suid-Afrika toe die einde van die maand, en deur vriendskappe kan ons om hier by ons gemeente kry. En hy gaan hy woensdag, die 28ste hier wees, en is deel van ons verjaarsdagvieringe. Ek dink nie, ek het elke boek van Leonard gelees nie, maar ek het baie naby aan. Al elke boek van hom gelees. Ongelooflike futuristische skrywer, kunstige skrywer. Is nie net, sy sinnetjies is nie net wit en zwart nie, daar is altyd so'n bykie poetry in die sinne en die woorde, ongelooflike navorsing wat hy doen. En een van sy boeken wat hy doen is Jesus Speaks. Een baie praktische boek, hy is in twee dele geskryf, die tweede deel is een werksboek, is een ideale boek vir klein groepe en mense om daardeur te werk, want hy het baie materiaal in wat jy kan bybelstudie doen oor die stem van die Here. Nou ek het die boek opgetel en begin lees, en hoe meer ek die boek lees, hoe meer het my binneste net ge-excite. Natuurlijk verander ek elke hoofstuk goed, maar in ons gemeente in context, bla bla bla, maar toe ek met hom bezig is, toe laat weet ek vir Leonard in Amerika, ons gaan die 28ste, gaan hierdie gemeente om peper met vraag oor die stem van die Here. En ons het besluit dat ons nooit nie ander kerke, ander groepe, mense nie, dus die woensdag is die heel dag saam met hom, net vir ons gemeente. Nou ek weet jy werk en al die goed, ek weet het, nie allemaal van julle kom predikante word, nie shame. My tip aan jou is, en ek is ernstig as ek het sê, sit een dag verlof in, jy gaan nie spuit wees nie. Het gaan een van jou beste dag in jou leven wees. So ons gaan saam met hom sit en ons kan hom peper met vraag oor die stem van die Here in een Christense leven. Nou die boek gaan oor die opgestaande Jesus se stem. Nou jy net vandag hoor. Ek bedoel, die Nieuwe Testament, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, hoor jy Jesus praat, one-on-one met mense die hele tyd. Nee, ek bedoel, hy loop op aarde rond, jy vat hom, jy raak hom, jy hoor hom, jy praat met hom. Maar dan sterf Jesus. En zodra Jesus sterf, word hy een ander wese. Hy staan op by die doodheid met 'n verheerlikte lichaam wat deur deure en mure en goed kan inbeweeg en uitbeweeg. Hy is buiten tyd en ruimte. Hy word weer die goddelikheid wat hy was voordat hy mens geword het. Nou, hier is baie belangrik. Ek en jy het vandag 'n verhouding met die opgestaande Jesus. Ons het nie meer so seer 'n verhouding met die fisiese Jesus nie, want hy het gesterf. So jy moet iets verstaan. My en jou verhouding vandag is met die opgestaande Jesus en hier is die vraag. Hoe praat die opgestaande Jesus met my en jou? Want het is belangrijk, dat ek en jy sal weet, ons leier, die een wat ons volg, die een wat, ek weet nie van jou nie, die een wat my inspire om te doen wat ek doen,
Die een wat voor mij mijn voorbeeld is. Die een wat mijn leier, mijn mentor. Die een wat ik volg. En ik bedoel, ik ernstig hier. Die een wat ik volg met mijn hele leven. Met mijn financiën. Met mijn huwelijk. Met mijn gezin. Met mijn kinderopvoeding. Die een wat ik volg is Jezus. En ik denk het is redelijk belangrijk dat ik dan zijn stem hoor. Het is gevaarlijk om iemand te volgen en je hoor hem nooit. Nee. Het is een beetje moeilijk, denk ik. So het is belangrijk dat ek en jy sal uitfigure, hoe hoor ek sy stem? En hoe praat hy? Nou kom ek geef jou een van sy sinne. Jesus het gesê, mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitkom. Ja, as ek aan die woorde denk, is vir my heavy woorde in my leven. Hoe baie eet ek brood? Okay, ek persoonlijk eet nie baie brood nie, ek is af van stuisel af, ek weet jy sal het nie sê nie, maar ek is, okay, ek is net op een proteïn dieet, okay, maar het help jy, by the way, maar kom ons gaan daar, okay, hoe baie eet jy? 1, 2, 3, 4 keer een dag, as ek op een partij van julle kyk, 6 keer, 7 keer, okay, dis die gezondes nou, hulle sê die dikkes eet minder, okay, die mares eet baie, kan julle sien nou hoe baie, okay, kom ons gaan net aan, okay, hoe baie eet jy? Jy eet 3-4 keer een dag. Nou sê hy, jy sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord uit die mond van God uit. Nou gaan ek jou surprise. Jy hoor Godse stem baie meer as wat jy denk. Want hoe leef jy? Jy leef nie van brood nie. As jy denk, dis omdat jy geëet het, dat jy vanoggend hier is. Maak jy een groot fout. Jy is vanoggend hier, omdat jy sy stem gehoor het. Ja. Jy sien, sy stem geef jou raai geestelike energie hier binnen in jou. Dit geef jou die vibrance, dit geef jou die doel om op te staan in die ochend en een paad te wees vir jou gezin, om ver toe te gaan, om geld in te brengen, zodat je kan betaal vir die rekeningen. Wat drijf jou? Nie survival nie, nie. Want daar is mense wat opgee, ek kan vir jou hulle briewe wys, ek het van hulle. Wat drijf jou? Sy stem. Jy hoor sy stem baie meer as wat jy denk. Jij denkt, jij gaat zijn stem hoor. Ik bedoel, ons het al dat gespot, nee. Engelen trompet. Een wolkje wat afzak in jouw huis. Hoendervleis wat je hele lijf uitbreekt. En dan zeg je, hier kom het, hier kom het. Tada, dan praat hij. Nee, ja. Weet je waar hij zijn stem? Hij is die hele dag bezig om jouw geest op te tellen. Hij is die hele dag bezig om jou te inspireren. Positief te krijgen, jouw attitude te change. Hij is die hele dag bezig om jouw oor te veranderen. Hoe kijk je naar die leven? Hoe kijk je naar politici? Hoe kijk je naar financiën? Hij is die hele dag bezig om met jou te praten. Anders was jij niet meer hier. Nie. Anders was jij een deprouw, draggy, verslaafde, op pillen, drank, seks, allerhande ander goed, net om te koop om dier hierdie leven te komen. Hoor mooi wat ek weer sê. Een mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat jou liefdevolle Hemelse Vader bezig is om die hele dag in jou in te fluister. En dis wat jou en my in die gang hou. Nou, hierdie doel van hierdie reeks is, hoe herken ek hy stem? Hoe koppel ek met hy stem? Hoe gaan kry ek meer energie uit hy stem uit? Hoe gaan identificeer ek hy stem? Hoe inspire hy stem my nog tot hoor dinge? Dis die doel van hierdie reeks. Maar ons gaan eerst begin met hierdie vraag. Wie kan allemaal sy stem hoor? Is het net ouwens wat afsonder en vas en bid en derig daar niks eet nie en niks doen nie en TV afsit, radio afsit en net bybel? Wie kan allemaal sy stem hoor? Nou, dis waar ons op praat. Kom, ons begin so. Onthou, ons praat van die opgestaande Jesus' stem. So ons gaan kyk na stories na sy dood en na sy opstanding. Hoe het hy met mense ontmoet en hoe het hy met hulle gepraat? En dalk gaan jy daarin goed raak sien van jou eie lewe. Kom ons begin. Die eerste iemand wat sy stem gehoor het, was Maria. En die skrif sê, vroeg daar die sondagochtend is Maria naar die graf toe. Hier is een tip, net een tip. Weet jy wanneer hoor hy nogal sy stem die beste? Vroeg. Tip weer een keer, is nogal lekker om die eerste stem wat jy hoor in die ochtend, sy stem te maak. Kom, ek geef jou een voorbeeld. As ek wakker word, hoor ek nie eerste sy stem nie. Ek hoor Wiki se stem. Dis jou beurt. Ek haat die woorde, okay? Jou beurt beteken staan op en gaan maak koffie en begin haar chocolate maak en bekry die kinders waar. Okay, dis wonderlik om die eerste stem van die ochtend te wees,
jou hemelse Vader wat vir jou sê, môre, het gaan een great dag wees. Ek en jy gaan saam wees, ek gaan jou nooit los nie. Ek gaan heel dag by jou wees, al jou challenges, al jou uitdagings. So easy, Maria gaan vroeg die môre graf toe. As jy nogal in een habit wil kom om sy stem te hoor, probeer om die eerste stem te maken in jou leven. Probeer om, as jy wakker word, uit jou eie uit te sê, môre Here, ek is hier, tot die diens. Oké, moet ek my vrou dien met een kopje koffie? Goed Here, dan doen ons dit. Gaan hier die ketel kook of moet ek? Oké, so jy begin met hom. Oké, vroeg die môre is Maria graf toe. Nou so paar versies later, vers 11, hoor jy hier die woorde. Maria het buiten die graf gestaan en huil. Terwijl sy huil, het sy vooroor gebuk in die graf ingekyk. Sy sien toe twee engele met wit kleren aan, wat sit op diezelfde plek waar die lichaam van Jesus geleed. Een aan die kopkant en een aan die voetekant. Hulle vraag haar, vrou, waarom huil jy? Nou, net vandag, hier is al die derde keer die woordje huil. Sy het gestaan en huil, terwijl sy huil. Hulle vraag, waarom huil jy? Sy antwoord hulle, hulle het my Here weggeneem. En ek weet nie waar hulle hom neergeleid nie. Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en Jesus daar sien staan. Maar sy het nie besef dat het Jesus was nie. Jesus sê vir haar, vrou, waarom huil jy? Vierde keer. Ek wil net gauw hier stop. Mense, as iemand jou beskryf, teenoor iemand anders, en hulle gebruik die woordje huil vier keer, het jy een probleem. Okay? Jy is een junk body. Okay? Jy krane in jou oor, soos my oma altyd gesê het. Okay? Nou daar, hoor gou mooi, wie kan die stem van Jesus hoor? Hartseer mense. Mense wat ander mense beskryf as, shame, my ou gaan deur verskriklike goed. Mense wat ander mense beskryf hulle vier keer as droewige, huilende, depressieve, gebroken. So, is net vinnig. As jy al deur iets in jou leven gegaan het, dat jy vir een tyd lang nie op kon huil nie. Dit was die tyd wat jy gekwalificeer het om die stem van die Here te hoor. Ek weet hier is mense wat geliefd is in die dood afgestaan. Tussen hakies, wat was haar hartseer? My Here is weg. Hier is mense in ons gemeente wat geliefd is al in die dood afgestaan het. Kinders, paas, maas, man, vrou. Nee, dis hartseer. Het jy geweet is in die hartseer. Wanneer jy die verste voel van logica, wanneer jy die verste voel van contact met God, wanneer jy die verste voel van Bybel lees en bid en kerkdienst bywoon en liedjies sing en opgeruim, wanneer jy die verste voel, is wanneer jy die naaste is aan sy stem. Dis wanneer hy die hardste met jou praat, dis wanneer hy die duidelikste jou gees optel, jou menswees optel, as jy by die graf staan, as jy na die hospitaal is, wanneer jy dier die ergste goed vir jou leven gaan, van hulle het om weggeneem, ek is verwijderd, dis weg uit my leven uit, my werk is weg, my inkomste is weg, my liefde is weg, hierdie huwelik is weg, wanneer goed weg is, en jy voel weg in jou leven van hartseer, dis wanneer jy sy stem hoor. Dis wanneer hy die duidelikste met jou praat. So, selfs Jesus beskryf haar, huil jy. Hy weet waar die hier gaan. Hoor wat gebeur. Sy sê, hy vraag van verder, wie soek jy? Sy sê, sy het gemeen dat het een tuinwerker is. Nou net vannig, ek wil nie, jy hoor uitbrei nie, tuinwerker. Ons leer God ken in die tuin van Adam en Eva. Nee? Onthou jy die tuin van Here? Toe was God een tuinwerker. Na sy dood en opstanding, hoe leer Maria hom ken? Nog steeds een tuinwerker wat besig is om in ons levens te plant, te saai, te oes, skoon te maak. Ek wil jy met hierdie woorde hoor. God is altyd besig om te werk in jou leven. Hoor jy dit? God is altyd besig om te werk in jou leven. Jou hart is een saailand, is een tuin, en hy is altyd besig. Toe Maria op haar hartseerste, stikkendste tyd van haar leven was, wat kry sy? Die tuinwerker, besig om te werk in haar hart. Jy moet het glo, sy dog is net nog een tuinwerker, en hy en het vir hom gesê, meneer, as u hom weggedraai het, sê asseblief vir my, waar u hom neergelê het, en ek sal hom gaan haal. Jesus sê vir haar, Maria, daar is iets in die manier hoe hy het sê, daar is iets in haar naam, daar is iets in die gees. Sy draai om en sê vir hom in Aramees, Rabboni. Dit beteken leermeester.
Hier is dit, die eerste keer wanneer Jezus, die opgestaande Jezus, praat. Die eerste keer wanneer hij opgestaan, hij identificeert met dat pijn. Waarom huil jij? Wat zoek jij? Kijk hoe mooi, hoe praat Jezus met jou. En hier moet je gaan neerskryf, hier gaan je baie zien. Hij praat met jou door vraag. Waarom huil jij? Wat zoek jij? Waarmee is je bezig in je leven? Waarna jaag jij? Wat wil jij bereiken? Hoe kom nog iets? Hoe kom nog iets doen? Hoe kom zoen toe gaan? Hoe kom terugkom? Hoe kom skuif? Baie interessant, mensen. Jij denkt, die stem van die Heere gaan altijd veel verduidelijk. Hij komt al buiten, hij gaan verduidelijk. Maar 9 uit 10 keer gaan die stem van die Heere in jouw leven een vraag wees. Nou, hier is een wake-up call. Het is jouw eigen vraag nie. Jij denkt, jy vraag jouself, motief vraag. Hoe wil ik dit nou doen? Hoe wil ons dit aanvang? Hoe wil ik zo toe gaan? Jij denkt, is jouw vraag. Dit is jouw vraag en dit is sy vraag. En dit is sy vraag om jou te begelei na antwoord toe. So hy begin met Maria praat oor vraag, vraag, vraag. Want hoe is jou pad? Wat wil je bereiken met jou leven? Hoe lyk jou leven nou? Hoe gaan het met jou? Waar is jy vandag? Hoe kom is jy hartseer? Wat soek jy? Hy begin vraag, vraag in jou leven. En wanneer jy saam met hom hierdie vraag begin antwoord, hoor mooi wat gebeur. Hy sê ewes skielik, jou geestelike naam, Maria. Mense, daar is iets al in, wanneer die Gees, wanneer Christus, wanneer God jou naam sê. Dis asof alle switches aangaan. Nou, as jy sit en jy het al beleef, weet jy precies waarvan ek praat. Dis soos, daar was niks, daar was niks, daar was niks, kabang, so ontploffing. Dis soos, jou borstkas rukkoop, dis soos, wow, hij is hier, hij praat, hij is bij mij. Mensen die oomblik als hij jouw naam sê, is wanneer levensverandering begin. Je ziet dus hoe je tot bekering gekomen bent. Kom ik vat je gauw. Als jij zit en je is een christen, je zal verstaan wat ik zeg. Als jij zit en jij bezoekt en je figure nog uit wat is kerk en je figure of God die antwoord heeft en je probeert uit figure of kerk jou gaan helpen in je crisis in je leven, hoor gauw hier zo. Hij gaat beginnen met baie vrouw en jij zit nou hier met baie vrouw. En je gaat stoeien met die vrouw. Hoe komt dit? Hoe komt dit gebeuren? Hoe komt het hier gaan? Hoe komt het daar? Hoe komt het hier gaan? En je gaat klomp vrouw, vrouw. En die volgende oomblik gaan God in die geesteswereld jouw naam sê. En al jouw haren op jouw lijf gaan beginnen recht opstaan. En jij gaat weet jy te doen met de opgestaande Jezus. Jy gaan weet jy nie te doen met die sonnaskool Jezus en de godsdienst Jezus en die Jezus van die kerk waar mensen debatteren en strijd, leef, hy lewe. Jy gaan weet. Kan ik voor jou een voorbeeld geven? Dit is soos die dag toen jij aan positief en negatief gelijk geraakt hebt, wat ingeplakt was in de muur. Jij hebt geweet, ik het nou te doen met kracht. Oké? Okay? Ek het electric fence op die plaas, oor als partijplekke en goed, en een dag, die koppie werkt niet altijd lekker, die een draad is af, maar ander draad is aan, en ik werk aan die afdraad, maar ik vergeet die ander draad aan. En toe raak ek aan hom, toe weet ek hy's aan. Het is mijn gevoel, hij rukt me jullie arm af. Ik bedoel, die kracht wat hier gaan is verschrikkelijk. Nou, hier is dit, als hij jouw naam noemt, dan gaan al die switches aan. En hier waarschijnlijk weet jij, ik was op pad de hel toe, maar hij heeft voor mij gesterf. En vandaag kijk hij mij in mijn oor en hij zegt mij, Andries. En dat is die dag wanneer die meeste van ons wat hier zit, hij is toegegaan. Dit was die dag wat ons sonde beleid. Dit was die dag wat hier binnenkant herleving begin het. Dit was die dag toe jy begin Bijbel lees en bid het en kerk toe kom het. Dit was die dag toe jy begin aandienste bywoon en een selgroep ingaan. Dit was die dag toe jy bediening wou begin. Dit was die dag toe jou hele leven ewe skielik awake. Nou as jy het nog nie gehad het nie, is ek van die oortuiging, jy is nog in die vraagstadium. Jy stoei nog met vraag, wat is my doel op aarde, hoekom is ek hier, waartoe moet ek gaan, hoekom gebeur het my, hoekom gebeur het my, dit is fijn, stoei met die vraag, tot wanneer hy vir jou sê, hallo, dis nou, ek en jy, is tyd om recht te maak, is tyd om op te los, nou hier die naam, ek kan nog volgende week gaan ons aangaan oor name, hoe Jesus jou naam noem, maar hy roep haar naam en haar respons is baie belangrijk, haar respons terug is, Rabboni. Rabboni betekent leermeester. Leermeester betekent, jy is die hoogste gezag in my leven. Hier is een vraag. Het Jezus al verander? Van die kinderkerk Jezus, die Bybelkie, die Jezus met die skapie en die lammiekie, en Jezus die cute eniekie wat vir ons allemaal sterf en al die goed, het hy al verander tot jou leermeester?
Beteken hy is jou mentor, hy is jou leier, hy is die een wat vir jou instructies gee en jy volg hom. Hy is die een wat jou roep, hy is die een wat vir jou sê wat jy met jou geld doen, hoe jy jou kinders groot maak, wat jy met jou tyd doen. Hy is jou leermeester. Of is hy net jou kerk, God, jou Afrikaner godsdienst, milieu, prentjie, allemaal ken vir Jesus, Kersfees, Paasfees, dankie liewe Jesus, of is hy jou Lord and Savior? Lord is, hy gee instructies, hy is baas, hy bepaal hoe skryf ek 'n check uit, hy bepaal wat doen ek met my tyd, hy bepaal hoe praat ek met my kinders, hy bepaal hoe dien ek in my huwelik, hy bepaal hoe vergewe ek my naaste. Ek bedoel mense, dit is groot goed hierdie. As hy my leermeester is, beteken dit ek's nie die leermeester nie. Ek's nie in beheer nie. Nou dit gebeur alles wanneer? Met die hartseer mens. Met die mens wat huil. Jy sal sê, nee, hierdie goed moet gebeur met iemand wat afsonder en Jesus soek en vas en bid en Jesus daar plaas en sê, nou soek ek die Here vir instructies, vir antwoorde. Nee, Jesus kom sommer in die alledagse lewe verby hierdie vrou gestap, sy soekend in haar lewe en hy antwoord haar, sy is hartseer in haar lewe en hy antwoord haar. So as jy hier sit, en jy was dalk nie hierdie week die mees afgesondere mense, jy het gewerk, gejaag, besig, en jy is nou hier vanoggend, jy soek so bietjie, en daar is so bietjie hartseer en confusion in jou, jy is op die regte plek, dis met jou wat hy wil praat. Dis met jou. En hy wil jou instructie gee. Jy moet antwoord, Rabboni, leermeester, leer my, praat met my, vat my verder in my lewe. Okay, volgende ene, die tweede verskynsel wat Jesus gehad het, nou hy het so, as ek moet so vannacht skat, ek het precies opgesom, ek denk daar was 11 verskynsel, verskillende goedjies wat gebeur het. Die tweede verskynsel wat ons raak lees, is waar twee ouwens, man en een vrou loop, na Emmaus toe. Een dorpie net buitenkant Jerusalem. Nou ek het al baie oor Emmaus gepreek, dis een van my favorite stories in die Bybel, so ek gaan hom baie korter doen hierdie keer. Hierdie twee persone loop Emmaus toe, en dan loop Jesus net ewerskielik saam met hulle. Hulle herken hom nie. Tussen hakies het jy gesien, Maria het ook nie eers besef met wie sy te doen nie. Jy besef ook nie wie praat die hele tyd met jou nie. Hoor jy wat ek sê? Jy besef ook nie wie praat die hele tyd met jou nie. Jy dink jou eilike brein en jou eilike planne en jou eilike mens wees en joh, jy maak om skills by mekaar en jy is om oulik en jy is kreatief. Is hy wat met jou praat? Is hy wat vir jou antwoorde gee. Het is hy wat vir jou sorg. Okay, hulle besef het ook nie, die Emmaus loop, hulle besef nie, Jesus is langs hulle nie, en dan loop hulle, die Bybel sê, met somber gezichte. Nou, ons het nou gekyk hoe loop, of hoe ontmoet Jesus iemand wat hartseer is. Die volgende groep is iemand wat verward is, die mekaar is, wie sy hele leven platgeval het, wat totaal desolated is, hulle is confused beyond words, hulle weet nie of hulle moet huis toe gaan of terug gaan nie, hulle weet nie of hulle moet gaan eet of gaan drink nie, hulle weet nie of hulle moet gaan sit of gaan staan nie, hulle is zombies in verwardheid. Nou net weer, sonder om dramatisch te wees, was jy al daar gewees, wat jy soos 'n zombie voel, ek bedoel, die mat sonder jou voet uitgeruk, jy het nou net die epos gekry, jou werk's weg, jy het nou net die epos gekry, dit is kanker, of die prokureursbrief, het is een egskeiding, en alles, die mat, jy weet nie of jy sit, jy weet nie of jy staan nie, nou net die oproep gekry, dat was een ongeluk, en is jou geliefde, en ek bedoel mense, sonder om dramatisch te wees, dis die mense wat ons dink, die verste van die stem van die Here af is, ek bedoel, hy moet eers weer sy bearings by mekaar kry, dan gaan die Here met jou praat, jy moet eers weer een sondag kerk toe kom, en net dier jou moeilike seisoen gaan, as jy dier jou moeilike seisoen is, dan gaan jy weer die stem van die Here hoor, hy kon, dit werk heeltemal anders erop. Dis in die confusion, in die swakste gekwalificeerde mens om die stem van die Here te hoor, dis die mens wat die stem hoor. So hierdie twee confused mense loop Emmaus toe, totale zombies, geen planne vir oplossing nie. Kom ons gaan kyk wat gebeur. Hy sê toe vir hulle, oor watter sake loop julle so ernstig en redeneer? Met somber gesig het hulle gaan stilstaan. Een van hulle wat Kleopas genoem word, antwoord Jesus toe. U is seker die enigste buitenlander in Jerusalem, wat nie kennis dra van al die dinge wat gedurende hierdie dae in die stad gebeur het nie. Nou wat vir my so oulik is, ons dink altyd, Jesus is die een wat die minste weet van my omstandighede. Hallo? Enig iemand hier? In hierdie kerk nog vandag? Hallo? Ach, ek preek lekker vir myself, ek genoeg het, julle hoef nie. Hulle het jou achtergekom en jy verward is, dink jy, Jesus is die verste. Hy is die enigste een wat seker nie weet, waar hier gaan ek nou nie.
Hy is die enigste wat seker nie nou omgee vir my chaos, en my verwaardheid, en my werkloosheid, en my stress, en my spa. Hy sê, jy moet seker die enigste een wees wat hier is. Oké, okay, Jesus reageer en vraag hulle, watter dinge? Sien jy weer, hy antwoord met een vraag. Kan ek vir jou sê, vraag in jou leven is baie goeie goed. Moet nie dink alle vraag is sommer net simpelheid nie. Vraag, anders dan gaan jy so dom bly soos jou pa. Oké, okay, jylle ken die grapje, hoor. Oké, okay, hulle antwoord om, die dinge wat gaan oor Jesus van Nazareth, hy was profeet, krachtig in woord en daad, voor God en die hele volk, maar, hier is die groot woorde, maar die priesterhoofde en ons volksleiers het om uitgelever om tot die dood veroordeel en gekruisig te word. Ons het bly hoop dat het hy is wat Israel gaan verlos. Hier is die maar en die Jesus te verlos en die planne, hoor gou mooi, ons het planne. En ons plan is een 2 jaar plan, een 3 jaar plan, 1 jaar, 5 jaar, 10 jaar plan. Ons het een plan. Ons het een plan met ons leven, ons het een plan met ons kinders, ons het een plan met ons finansies. Ons het planne. En dan gebeur die groot woordjie, maar, then life happens. En al ons planne is even skielik by die deur uit, ne? En ons weet nou nie, hoekom het hierdie goed gebeur, ne? En ons dog ons leven was so mooi uitgesorteerd en alles het reggeloop en alles is vlot en alles, na. Maar toe kom iemand om koffie als op, nou het ons nog hoop. En hulle sê, ons het nog hoop. Ons het hoop dat het hy is wat Israel sal kom verlos. Ons het hoop, ons het ons strategie. Ons het ons stap 1, ons stap 2, ons plan B, ons plan C. Weet, ek kan nog my oom bel, ek kan nog daar bel, ons kan nog daar geld leen, ons kan nog by die bank hoor, ons kan nog dit, ons kan nog dat. Nou, ons het planne gehad, en dan sê hulle hierdie woorde. Maar dit is nou al die derde dag van dat al hierdie dinge gebeur het. Sommige vrouwen uit ons geledere het ons nog boonop heeltemal verwaar. So, hier begin hulle sê, kyk, ons was verwaard. Maar dit is nou al die derde dag. Het jou al gevoel die lewe tref jou een nou? Dan sê jy, oké, okay, ons allemaal kry nou en dan een houkie van voor, is alright, ons kan het handle. En dan, het nog nie eens mooi opgestaan van een houkie, dan kry jy 2 houkie, dan denk jy, sjoe, dit is bykie awkward, my lewe het ek 2 eniekie kry, en dan, au, as laat hom op die kaak gebeur. En dan denk jy, oké, okay, dit raak nou nie meer fair nie, hier is nie meer lekker nie. Een derde hou, ach, en dan sommer nog 3 houkies, net om alles mooi af te rond. Dit is wat hierdie ons is. Ons het een hou gekry, en ons het gedog, ons is alright. Toe het ons nog hoop gehad, maar dit is nou al die derde dag, die derde hou wat ons tref, en hier kom die 4de in, as ander wat sê, het opgestaan, en ander gaan kyk toe, en hulle kry hom nie, en hulle sê, it's getting ridiculous now. Dit is hou op. En hulle sê, ons is nou heeltemal verwaard. Nou, ek het nie tyd vir grapjes en goed in die preek nie, maar ek bedoel, een blond is verwaard, nee. Ek bedoel, nee, ja. Maar heeltemal verwaard, ek bedoel, dis beyond blond, ok, hy is daar. Hulle was vanoggend baie vroeg by die graf, maar kon sy lichaam nie daar kry nie. Hulle het kom berig dat hulle visioen van engele gesien het, wat gesê het, dat hy lewe. Sommige van ons het naar die graf toe gegaan en het net so aangetref soos die vrouwe vertel het. Maar vir hom het hulle nie gesien nie. Toe sê Jesus vir hulle, o, hoe sonder begrip en traag van hart is julle om alles wat die profete gesê het te glo. En daar is maar ons probleem, mense. Sonder begrip en traag van hart. Dis ons allemaal. Starig om te snap. Starig om te glo. Starig laat die geestes oë en ore oop gaan. Starig. En dan sê hy, starig om alles te glo wat die profete gesê het. Moes die Messias nie hierdie dinge lei om sy heerlijkheid in te gaan nie. Kan ek gauw vir jou sê, jy gaan hierdie woorde hoor in die middel van jou chaos. Jy moes hierdeur gaan. En het klink nie soos bemoedigende woorde nie, maar kom ek is daardeur in my leven. En weet wat die woorde wat ek hoor, toe ek in hierdie krisis van my was? Jy moes hierdeur gaan. Weet wat sê dit vir my? Hy was die hele tyd in beheer. Hy het die hele tyd precies 3 for 3 geweet, waardoor gaan ek, en hy sê nou vir jou, hey, hou op salk, hou op verward wees, hou op moan, hou op groan, jy moet hierdeur gaan, want dis hoe jy by jou heerlijkheid gaan uitkom. Dis hoe jy my stem gaan leer ken, dis hoe jy die ultimate mens gaan word wat jy moet word, dis die paaikie wat God vir jou gekies het. Mense, hou op om die duivel die skuld te geef vir alles en alles wat om ons gebeur. Hou op om kwaad te wees vir Piet en Jan en Koos. Hou op om vinger te wees, dis sy skuld, hy het groen uitgebreid. Vaar het net van God af en sê, ek moes hierdeur gaan. Hy is in beheer.
En hy sê, ons is traag van hart en traag van verstand, om te hoor wanneer God vir ons sê, jy moes hierdeur gaan. Dis wat jy verward gemaakt het. Weet jy wat maak my jou en my verward? As ons planne het, en ons planne het geen pyne nie. Ons planne het geen teleerstellinge nie. Ons planne het geen wake-up calls nie. God sê nou vir jou, sy plan het 'n wake-up call in. Sy plan het 'n skit in. Sy plan het 'n maak jou oë oop en sien. Sy plan het iets en maak jou ore oop en hoor. Dis sy plan. Jy moes daardeur gaan. Dis wat jy gaan hoor by hom. Ek garandeer vir jou. Die opgestane Jesus gaan baie vir jou sê, ek is jammer, maar jy moes hierdeur gaan. Want nou word jy iemand. Nou begin jy luister. Nou is jy switches aangeskakel. Nou het jy jou naam gehoor. Jy was hartseer, jy was verward. Maar ek het met jou gepraat en ek word jou leermeester. En nou kan ek met jou werk. Kyk wie jy nou. Hy moes hierdeur gaan. Nou, hulle loop toe verder. Kom, ek maak nie die story klaar. Toe het Jesus stap vir stap vir hulle verduidelik wat Moses en al die profete die Bybel oor hom geskryf het, in die Bybel oor hom geskryf het. Net tussen haakies. Ek glo in my hele hart. God is by all means om jou stap vir stap te verduidelik. Ek glo in my hele hart. Stap vir stap. Waardeur het jy gaan? Hierdie skets teen die kerk se muur. Dit is my stap vir stap, waardeur ek gegaan het. Daar was een dood, daar was een vinnige opstanding, daar was 40 dae van werk, en daar was iets van hemelvaart, claim your new birth, en daar is Pinkster in my leven. Daar is my stap vir stap, daar is Andries journey. En ek maak een deel van ons kerk, en deel van ons hele, allemaal so story. Hoor mooi, God is by magte om vir jou stap vir stap te vat en met jou te praat, waardeur moes jy gaan. Hy het stap vir stap vir hulle verduidelik. Nou kom ons sluit af. Hy sê, later het hulle by Emmaus aangekom. Toe Jesus sê, dat hy nog verder moet stap, het die twee dadelijk gesê, nee wacht, kom, bly asseblief vanavond hier by ons. Die een vertaling sê, Jesus het gemaak of hy verder wil stap. Nou wat ek hier in my oë sien, is Jesus speel met hulle. Nou, dit klink dalk nie vir jou mooi nie, maar ek moet het met jou deel. In die middel van jou grootste chaos, en jou hele leven val uit mekaar uit. Weet jy waar is Jesus? Hy is nog in 'n playful mode. Weet jy hoekom? Want hy totale beheer nog oor alles wat gebeur. Nou, ek kan dit net vir jou illustreer met my kinders. My twee laities en ek bedoel, ons is partners of crime, okay? Ons jol en maak droog en doen alles saam. Maar dan is daar 'n sekere punt wanneer hulle leven in krisis inval. Okay, wanneer goed nou seer is en pyn is en dinge werk nou nie uit nie. Hoe's ek dan nog? Ek is nog totaal in playful mode. Hoekom? Want ek weet, alles is nog onder beheer. Ek kry nog die einde van die maand my salaris, kinders, don't stress, okay? Papa, maak net of hy nou nie meer geld vir roomies of koeldrank of koekies of wat ook al is nie, of papa, maak net of ons nou in die diepe moeilikheid dit doel, lalala. Maar, hoor gou mooi, mense, as jy in chaos is, en jy kan vir 'n oomblik net sien, hoe's Jesus, dan gaan jy sien, hy is nog playful. Hy maak nog of hy verby stap, en jy is soos in, my hele leven val uit mekaar uit. En hy sê, nee, alles is onder 100% onder beheer, alles is piek fijn. En weet jy wat, jy gaan my leer ken, en jy gaan my naam leer ken, en jy gaan kracht in jou leven kry, en hierdie ding gaan amazing wees vir jou leven, so kom ons gaan aan, die leven is een lied, en jy is soos in, alles behalwe. En hy is nog soos in, nee, jylle verstaan nie, altal erger ding in hierdie leven gebeur, jy gaan dier hierdie opkom. Is dit nie vir jou bemoedigend om te weet, die God van die heelal het nog nie begin stres nie. Ek weet nie vir jou nie, dit is vir my great. Die God van die heelal het nog nie begin stres nie. Alles is nog 100% onder beheer. Ek is net vir my baie nice. Ok, kom ons gaan. Hulle sê vir hom, nee, dit is al amper donker, jy moet instem. Ok, Jesus het ingestem, saam met hulle na huis toe gegaan. En rukkie later, toe die aandete klaar is, was hulle by die tafel, het hulle by die tafel gaan aansit. Jesus vat toe die brood, sê vir God dankie, vir God daarvoor dankie en deel dit met hulle. Toe gaan die twee se oë skielik oop. Hulle het Jesus herken. Nou, hier is wat met my en jou moet gebeur. Maar voordat hulle nog iets kon sê, het hy weer verdwyn. Jy sien, ek en jy gaan met hom praat, journey, gesels. En iewers gaan ons oë en ore begin oopgaan en ons gaan begin herken, dit was al die tyd hy. Nou, net vir interessantheid, wat hier gebeur het, hier is 'n Leonard Sweet story, Leonard skryf in sy boek, hoe het hulle Jesus herken? Hy sê die hele tyd het Jesus geloop met sy rok, hulle het ons rokke gedra die tyd, lang kleed, lang mouwe, en alles is weggesteek, sy hande is weggesteek, en hy loop saam met hulle in gesels, 9-10 keer een kapje oor sy kop ook gehad, en hy loop in gesels met hulle. En toe hulle aan tafel gaan sit, toe gooi hy die kapje terug,
En hij steek sy hande uit, laat die mouwe terug is, want nou gaan ons mos eet. En toe hy sy hande uitsteek, en die kapie teruggooi, wat sien hulle? Hulle sien sy wonde. Mense, jy moet hierdie woorde hoor wat ek vir jou sê. Jesus gaan die enigste een in die hemel wees, met sigbare wonde. Weet jy hoekom? Om vir almal van ons met wonde te sê, ek weet precies hoe jy voel. Die lewe bring vir jou en my wonde, sonde bring vir jou en my wonde, ek het wonde, jy het wonde, ons allemaal het wonde wat hier sit. Ons wonde is dalk nie fysisk nie, ons wonde is diep in ons hart, is emotionele skaars, dis geestelike skaars, dis geestelike vrymoedigheid, dis een klomp baggage waarom ek en jy sit oor hierdie lewe. En weet wat geen by hom hoor? Ek het ook wonde, ek weet hoe jy voel, ek weet wat hierdie gaan, ek ken jou naam, ek ken jy is baie closer aan mekaar as wat jy dink, en jy is goed genoeg om my stem te hoor. En jy gaan vir my sê, nou wees, nie met al my baggage nie, en hy gaan vir jou wees, kyk my gate, kyk my wonde, ek is net soos jy, ek sit met scars, ek sit met baggage, ek sit met pijn, ek is net soos jy, en jy kan hoor. Hierdie week, nee, ek wil nie jokie, laas week krijg ek een e-post van een vrou. Sy sê vir my hierdie woorde, sy sê, ek weet nie met wat het jy al gewerk in jou leven nie. Egskeiding, molestering, drugs, prostitutie, verkrachting, sy noem een lys goed. Sy sê, dis alles my story, dis alles my story. En sy sê, toe jy afkondig en sê, ons gaan praat oor die stem van die Here, toe begin ek huil, want ek het so begeerte om sy stem in my leven te hoor. Maar sal iemand soos ek ooit kan? Sy was die inspiration vir hierdie preek. Dis juist mense met skaars wat sy stem gaan hoor. Dis juist hartseer mense. Dis juist gebroke mense. Dis juist mense met onperfekte levens. Dis juist mense met vrae, met verwaardigheid, met soeke, met hoekoms. Dis juist ons wat sy stem gaan hoor. En het gaan een stem wees wat sê, ek soos jy. Maar jy is bykie traag van hart en bykie traag van verstand om te sien. Ek is nog in beheer en ek skryf een amazing story met jou lewe. Jy sien, ons moet net begin kinderlik glo. Ek is goed genoeg om sy stem te hoor. En hy sal nooit ophou met my praat nie. En hy sal nooit ophou my lei nie. En hy sal nooit sy hand van my af oplig nie. Ons moet net kinderlik glo. Ek en jy is goed genoeg om sy stem te hoor. In jou hartseer, in jou chaos, in jou vraag, in jou verwaardigheid, in niks maak sin nie, dis juist daar waar die opgestaande Jesus kom praat. Hy gaan jou vraag, hy gaan jou naam noem, hy gaan vir jou stuk vir stuk verduidelik, hy gaan geduldig met jou praat, en in een of ander tyd gaan jy kan identificeer met sy pijn, en hy gaan jou begelei na die droomlewe, die plek waar toe jy en ek moet gaan. Ons gaan saam nagmaal gebruik. En ek dink is amazing dat ons brood kan breek, aangesien ons eerste skrifie vanoggend was, en mens sal nie van brood alleen leef nie. So ek dink die brood, hierdie is simboliek van die liggaam van Jesus, maar wat van jy vat hierdie brood net terug naar die skrif toe en sê, ek sal nie van brood alleen leef nie, dan denk jy aan rand en cent en kos en al ons habits hier op aarde waarvan ons leef en sê, wat ek eindelijk nodig het, is dat hierdie brood sal transformeer in die stem van Jesus. Sy lichaam, sy mond wat met my praat. Ons gaan een lied doen wat net sê, His voice makes all the difference. As jy die broodjie eet, wil jy nie sê, dankie vir sy stem, wat nog nooit opgehou praat het in jou leven nie. As jy al jou naam gehoor het, jy het al tot bekering gekom, sê dankie vir die dag. As jy al in chaos was, en hy het jou nie gedrop nie, sê dankie, dat sy stem makes all the difference in ons leven. As jy al gewonder het, hoe gaan jy dier een maand kom, hoe gaan jy dier een dag kom, hoe gaan jy dier een week kom, hoe gaan jy dier een hospitaalbed kom, hoe gaan jy dier een werkloosheid kom, His voice makes all the difference.
En dan sê jy dankie vir hierdie lichaam, hierdie brooikie wat vir jou en my gebreek is. Ek gaan vra die span wat ons help bedien, hulle na vore toe kom, jy sal sien, daar is een harde en een sagte brooikie. Jy kan enig een van die twee gebruik, maak die saakie. Al wat ons vra is, is dat jy dit sal hou, totdat allemaal gekry het in die gemeente. As allemaal gekry het, dan gaan ons als gemeente dit saam geniet. So, het is die lichaam van Jesus, wat vir jou en my gebreek is, en jy sê, dankie dat ons nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord uit sy mond uit, elke stem, wat met jou en my praat, en kom ons sê dankie, dat hy nog nooit opgehou praat het nie, sy stem, sy voice, makes all the difference. Julle kan sommer dadelijk begin, om ons te bedien met die brood, terwijl ons na hierdie lied luister. Baie dankie aan die span. His voice makes the difference. When he speaks, he relieves my troubled mind. It's the only voice I hear that makes the difference. And I'll follow one day at a time. When I need him, I know where to find him. In my place of prayer, his spirit hovers near. Oh, his voice gently gives me my direction, and I'll follow that voice that I hear. Oh, his voice is a strong and mighty tower, tearing down every stronghold in my troubled mind. It's the only voice I hear that makes a difference, and I'll follow one day at a time. I have heard other voices speaking to me, saam, en dan gaan ek vir ons saam bid. Hemelse Vader, dankie vir die lichaam van Jesus, wat vir ons gebreek is. Die lichaam van Jesus, wat brood geword het, om vir ons te sê, jy sal nie van aardse brood alleen leef nie, maar jy is levendig vandag as gevolg van elke woord uit sy mond uit. Dankie vir elke woord uit die mond uit, Here. Dis wat ons aan die lewe hou. Dis ons kos, dis ons geestelike kos, dis ons emosionele, psigiese kos. Dis dit wat my hier laat staan.
elke woord uit die mond. En Here, soos ons in die stories gesien het, hoeveel keer praat die en ons herken dit nie. Is die recht bij ons bezig om te werken in ons leven, maar ons sien die nie raak nie. Ons besef nie, dis nou u wat genadiglik werk en praat en beskerm en wysheid deel en leer en actief is in ons levens nie. Maak ons oor oop volgend, Here. Maak ons ore oop om te sien en te hoor. Ons het een liefdevolle, spelende God, wat nog nie begin stress het nie, wat werk in ons levens, wat nog 100% in beheer is. En hy roep my naam, hy roep my naam, en vanoggend hoor ek, en begin ek weer leef. Dank je daarvoor, Here, dank je vir die woorde. Your voice makes all the difference in ons levens. Dank je daarvoor, Here, in Jesus' naam. Amen.